en ons zakkie het pelle geworden. Ons zakkie was die grootste boomroker op die dorp. So elke aand as die sonnetjie sak, het ek en hy die boomroek een kunstzaal gepak. Achter dachte bosse behoorlijk verskuil, rook ons aai zolle, laat die bijle heil. Maar toen oom Saro ons een aangevang, die man was smoorkwaal, ek dacht hy gaan ons hang. Oom Saro laat ons blij, hier waarom gelooi, en alles dacht aai zolle, in die loe afgegooi. En ek en oom zakkie, staat nou moet pas op, oom Saro sê, boeties, ek hou julle dop. Een week het bijna voorbij gegaan, en ek en ons zakkie aan die zonne laat staan. Maar na de rand kon ons drang nie meer keer, so daai vrijdag aan gaan rook ons weer. Maar die keer gaan rook ons op een heel ander plek. Kom Sarah me nie dink, ons twee is gek. Ons sal nooit weer die soetreek uitblaas op diezelfde plek dat hy weer met ons raas. So tussen lang riete, achter een waterstroom, rook ek en ons zakkie, nou s'avonds boom. Ons kaat en lach, as ons huis toe gaan, en ons hoop niemand weet, wat vang ons aan. Geeuw zak maar, ja, stik aan as oliekie, ja, lekker man, lekker. Die boomrokerij het dek al lekkerder geraak, maar toe die ons zakkie en aan, een hondroog gemaak. Met die riete per ongeluk aan die brand gesteek, toe hy hooggerook twee zon gelijk draai kweek. En raai wie kom daar voorbij, toch net nie oom Saro, ja dis prachtig hy. Toe die riete sien brand, had hy nader genaal, en voor ons nog kon hoog, had hy ons gehaal. My blaie was koele, na die asse pak slaap, en ek besluit ek saam uit, soos laai die gedra. Die brandweer moes kom, om die vlamme te blus, as ons sakkie dink ek ook weet, sit hy die boom mis. Ek weet nie van ons sakkie nie, maar ek's nou klaar, ek sê nou liever vodka saam met Hans Breda. Ons kan tenminste nie die plek afbrand nie, Hans. Dis hom een voordeel wat sy boom het.